Goeiemôre vriende. Baie welkom by vanoggend se erediens, ook baie welkom aan al ons besoekers vanoggend wat hier is vir die doop. Ek hoop regtig julle voel net so tuis hier soos wat julle by julle tuisgemeente sou gevoel het en dat julle ook vanoggend saam met ons 'n opregte ontmoeting met die Here gaan hê. Ek wil net gou-gou 'n paar afkondigings uitlig. Dit is meeste van dit is in die afkondigings, maar hier sal julle sien is die familie Makiti wat ons haastig op pad is na toe, wat ons begin bestanddele by mekaar maak, so dis ingedeel daar volgens jou van wat hy begin, wat ons graag vra, as jy dit kan by ons kom aflever, sal ons dit waardeer, of jy kan dit laat aflever, of jy kan net vir ons vra, as jy vir ons net kontant gee, sal ons dit self gaan koop ook, maar net ons is besig vir dit, dat ons ook die familie Makiti een groot sukses sal maak, en dan ook deel van die Makiti, ons is op soek na wildvleis, ons is nou in die vakantie, in jagseisoen, as jy gaan jag, jy het 'n verskoning om 'n ekstra bok te skiet, jou vrou mag nie met jou rasie, kom laai hom vir ons hier by die kerk af, asseblief, ons sal hom definitief goed kan gebruik. Dan, die naweek van die 16e tot die 18e Augustus, het ons gemeente se vrouekamp, so jylle kan net met Sonja gesels, Julien is nou nie hier vandag, die sy preek op Dendron, so jylle kan net met haar gesels, as daar reëlings is wat jylle oor wil uitvind of so, en dan die vorms is ook by die kerkkantoor beskikbaar. Dan hierdie week begin die wit olifant verkope ook, daar is verskriklik baie boeke teen amper weggee, is, kan jy kom kyk wat sy boeke is daar, as jy hou van boeke, as jy hou van lees, of as jy net hou van interessante goed, of soos ek net hou van hoe een boek ruik, kom koop vir jou een boek of 2 of 10, hulle is spotgoedkoop, dis daar voor in die saal van môre af. En dan ook net môre weer die 24ste is Kind to Hearing is ook weer hier, so as jy graag wil kom vir gehoortoets of vir gehoorapparaat, as jy sukkel, hulle doen dit gratis môre by Donadai. En dan as jy een of ander tyd opgegradeer het met jou gehoorstuk en hy lê in stofopgaar in jou laai, bring hom asseblief vir hulle. Hulle maak hom mooi skoon en hulle stel hom oor in vir iemand wat dit nie kan bekostig nie, sodat hulle ook weer mooi kan hoor. En dan net die op die siekelys wat daar moet bykom is Koos de Beer. Koen de Beer. Ek het was amper reg. Hy is ook in die hospitaal vir toetse. Dit gaan nie baie goed met hom op die stadium nie, so dit kom net by ook asseblief op daai lys. En dan baie geluk vir almal wat hierdie week verjaar. Ek hoop regtig dat dit vir julle 'n geseënde jaar en 'n geseënde dag sal wees wat julle op baie bederf gaan word. Goeiemôre almal. Ons bid vanoggend vir Dominee Freddy. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, aan U kom toe al die lof en al die ere. Ons eer U vanoggend, Here, want dit is 'n spesiale dag vir baie mense. En ons eer U omdat U goed is. En omdat U goedheid sonder einde is. En vanmôre, Here, wil ek vir Dominee Freddy aan U kom opdra. Here, hy gaan uit U woord bedien. En U woord sê vir ons, is skerper as 'n tweesnydende swaard. Dit dring tussen murg en gewrig. En is die beoordelaar van elkeen se hart. En vanmôre weet ons, Here, U woord is ook lewend en kragtig. En U is die beoordelaar van elkeen wat hier sit se harte. U sien alles wat ons dink, U ken ons gedagtes, en ons vra Here, dat U woord vanoggend aanklank sal vind by elkeen van ons. En ons bid vir hom vanmôre, Here, ons bid dat U hom sal seën en dat U sy hart op U gerig sal hou. Dat hy sal weet dat U die voorberei het om hierdie woord vandag te bedien. En ons vra U seën oor hom. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Dankie. Hy het die see in droë land verander. Sy volk het droogvoets deur die rivier getrek. Toe het ons gejubel oor hom wat ewig heers deur sy mag en die nasies in die oog hou.
Die vyande moet nie teen God verset nie. Prys God, alle volke, laat sy lof weer klink. Dit is hy wat ons die lewe gee en nie toelaat dat ons struikel nie. En is juis in sy naam wat vir ons die lewe en lewe in oorvloed gee, wat ek julle wil groet vanoggend. Genade en vrede vir julle. Van God ons Vader, van ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan saam en dan gaan ons ook 3 lofliedere sing tot eer van die Here. Lof heel die skepping, lof die Heer, verhef die stem om hom te heer. Nas nag, dag wat helder is.
ons het vanoggend weer die ongelooflike voorreg om die doop te kan beleef. En dis nie iets wat ons sien nie, dis iets wat ons beleef, want dit is veronderstel om iets in ons wakker te maak wanneer ons die doop sien. Wanneer ons sien dat God kom en vir 'n klein babietjie wat nog nie iets uit haar eie uit kan doen of kan kies nie, kom sê, ek gee nie om wat jy kies nie, ek kies jou. Onvoorwaardelik, sonder vrae, ek kies jou en ek sal vir jou God wees, vir so lank as wat jy lewe. En vir ons wat gedoop is, of dit nou 'n jaar terug of 90 jaar terug was, as jy dit onthou, dan maak dit iets in jou wakker, want dan besef jy, maar God het my nog nooit verlaat nie, want hy het beloof. En God dink regtig beter as wat ons dink, want die teken wat hy vir ons gee, as dit by die doop kom, is water. Dis iets wat ons elke dag gebruik. Dis iets wat ons elke dag sien. Jy kan nie vir 'n dag gaan sonder om aan water te raak nie. Of oor jou lippe, of op jou lyf, of ergenster. Elke dag het jy met water te doen, en God sê eintlik met die doop, ek merk jou as my eiendom, en elke keer wat jy water sien, onthou dit. Dis die teken wat ek vir jou gee, is elke keer die water wat jy aanvat, mag het jou herinner, dat ek vir jou 'n God is, en dat jy my kind is, en niks gaan dit verander nie. Totdat die see nie opgedroog het nie, sal niks dit verander, dat ek vir jou 'n God is, en dat jy my kind is nie. En dan eintlik kom die ouers hier vorentoe en sê, ons besef net, wow, wat 'n voorreg is dit nie vir ons kind, om deel van God se huisgesin te kan wees nie, om deel van God se familie te kan wees, om te kan sê, ek is God se kind, dat God kom en sê, ek merk, dat die ouers sê, ons kan nie anders nie. Ons kan nie anders as om hier voor te staan en te sê, ons wil ons God, ons kind aan God opdra. En ons sal sorg dat ons kind dit weet. Ons sal sorg dat sy weet, sy is God se kind. Ons sal ons bes doen, en met almal wat ons in haar lewe toelaat, van sonnaarskool, tot familie, tot vriende, sal ons met die hand uitkies, want dit is wie invloed op ons kind se lewe gaan hê, en hulle beter hulle kant ook bring. En dis hoekom ons, dit vir ons so belangrik is, dat die doop in 'n erediens moet gebeur, hoekom dit hier moet gebeur, tussen gemeenskap van gelowiges, en waar vriende en familie van ver af gekom het om ookie te wees, want geen mens is 'n eiland nie, en ons almal wat al kinders groot gemaak het, weet jy kan dit nie alleen doen nie. So goeie ouers soos wat jy graag dink jy is, jy kan dit nie alleen doen nie, jy het mense rondom jou nodig, wat jou help. En dis hoekom vriende en familie, en die geloofsfamilie hier by mekaar is, juis om saam te kom en te sê, ons sal julle help. Ons sal julle help, skree net, en ons is daar. As jy wil hê ons met jou kind iets leer van die Bybel, ons is daar, ons sal sonnaarskool gee, sodat jou kind dit kan ken. As jy op 'n sonoggend ons bel en sê, hoorie, gaan jy kerk toe? Ek gaan nie daar uitkom nie, maar ek wil graag hê my kind moet daar kom. Sal jy vat? Dan sê ons, ons is daar. Want ons is daar vir mekaar. Ons is 'n geloofsfamilie, en ons dra mekaar. En nie net is ons daar vir mekaar nie, hoekom ons ook hier is teenwoordig vir die doop, is want ons almal sê saam, ons vat verantwoordelikheid. Ons sê, maar ons sal help. Ons sal uit ons eie uit ook in liefde kom, en as ons sien, die doopouers kom nie hulle belofte na, nie kom en sê, ons sien julle sukkel. Nie in oordeel nie, maar in liefde, ons sien julle sukkel, waar kan ons help? Ons wil help. Ons wil graag hê dat julle julle kant moet bring. Is daar iets is wat ons kan doen? Sê dit. Ons het julle lanklaas by die kerk gesien, ons mis julle. Kan ons julle help dat julle by die kerk kom? Kan ons iets doen? Ons is julle ondersteuningsbasis en ons wil ons kant bring. Dis die ongelooflike van die doop, is dit bind ons saam. Dit maak ons een in geloof en een van hart. Ek gaan vra, terwyl ons so sit, gaan ek vra dat ons lied 292 se eerste vers gaan sing, en terwyl ons dit sing, gaan ek vra Nicola en Charles dat julle vorentoe kom, en terwyl ons dit sing, kan Elmi ook vorentoe gebring word. Die troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop.
niemand sal my ooit van hom kan skei. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste die familie, die oumas en oupas het gevra, is gevra dat hulle ook hier voor staan, want hulle vat toch saam allemaal verantwoordelikheid en hulle allemaal help. Ek gaan vra, Charles, sal jy alvast ons om klaar hier by my kom staan? Net vir die wat nie weet nie, ek verkies dit om eerst dit te doop, voor ek die vra, want God wacht nie om te hoor, wat is die ouerse antwoord nie. Hy wil al beloof en hy gaan het doen, en as hulle wil nie sê, is dit hulle probleem. Maar God wil vir God wees, en hulle antwoord is eindelijk een reaksie op sy belofte. Sy belofte is nie een reaksie op hulle sin nie. Elmi Zili, ek doop jou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Here Jesus, dankie dat u al gekies het, selfs nog voor haar geboorte. Het u al lank al geweet, u gaan vir God wees en u beplan om 'n pad met haar te stap en niemand gaan dit ooit verander nie. Here, niemand kan haar ooit uit u hand uitdruk nie. Here, dankie dat u dit vir ons vandag net weer kom bewys het, dat u vir haar 'n God wil wees, sal wees en gaan wees. Here, dankie daarvoor. In Jesus se naam alleen. Amen. Jy hou dit goed in, hè? Al sy. Ek wil vir julle die vraag vra, julle het nou gehoor waaroor die doop gaan, ons het voor die tyd daaroor gesels en julle weet waaroor dit gaan. En dis hoekom ek julle wil vra om hardop te antwoord op die vraag en so dat almal dit sal hoor, want almal hier is getuies ook van die belofte wat julle maak. In die eerste plek glo julle dat sy 'n sondaar is, dat sy 'n sondaar in die wêreld gekom het en nog baie foute gemaak het en onder die oordeel van God staan, maar ook deel van God se familie is. En jy is daarom gedoop moet word. En in die tweede plek, glo julle, dit wat in die Ou en die Nuwe Testament staan, en dit wat in die belydenisskrifte staan, en dit wat ons hier in die kerk leer, dat dit die ware en volkome leer van verlossing is. En in die derde plek, beloof julle om hierdie kleindogtertjie van wie julle die pa en ma is, maar die beste van julle vermoë te onderrig, en ook te laat onderrig. Wat is julle antwoord daarop? Nicola? Charles? Dan wil ek vir julle sê baie geluk. Baie geluk met die groot stap wat julle gevat het. En ek wil vra dat jy so sal draai dat die gemeente haar kan sien. Ag, sy is 'n oulike ding. Gemeente, verwelkom haar asseblief as deel van ons geloofsfamilie. As 'n volwaardige lid van die gemeente en dra, beskerm haar en laat haar welkom voel hier by ons. Met alles wat sy doen, met alles wat ons mee besig is. Sy is kwaai, nee? Met alles wat ons mee besig is, betrek haar, pas haar op en mag hierdie kerkterrein vir haar soos 'n tweede huis wees, waar sy weet sy is veilig, waar sy weet sy is welkom en waar sy enige tyd net kan kom wees. Baie geluk. Ek gaan vra so dat ons ook vir hulle die tweede vers van ons dooplied gaan sing, die vers 2 van lied 292. Die doop is die seël dat die Heilige Gees my 'n kind van Hy Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar Hy my. Ek sal my ooit van hom kan skei. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar Hy my. Terwyl ons ook so sit en ons dink oor dit wat God gedoen het vir hierdie klein dogtertjie vandag, wil ek vra, dan gaan ons nog 'n lied sing, ook as 'n gebed, om onsself voor te ry vir die erediens, vir die preek wat voorlê, maar dat ons ook sal dink oor juist die plekke waar God ook in ons lewe betrokke was, en daar waar hy ook sy belofte nagekom het.
terwyl ons so sit, kom ons sing lied 454. Jesus, ons prys U naam, Here. Dis hoekom ons hier is vanoggend, want ons wil in die eerste plek U naam kom groot maak, Here, maar in die tweede plek wil ons ook U wees om saam met U tyd te spandeer, om U te kom ontmoet, Here, en so baie dankie dat U ook hier teenwoordig is vanoggend. Here, dat U Immanuel, God met ons is, Here, en dat ons ook weet niks gaan dit verander nie. Niks gaan U van ons af verwyder en U gaan ons nooit verlaat nie. Here, dankie daarvoor, Here, en dankie dat ons U kan ontmoet vanoggend ook deur die woord. Here, dat ons as U kinders die voorreg het om ons vanoggend uit die woord uit te kan lees, Here, om U te ontmoet tussen die bladsye en die lyne van hierdie eeuoue geskrifte. Here, maar dat U nog steeds dieselfde God is. U is die God van Abraham, Isak en Jakob en ook van ons. Here, praat met ons deur die woord vanoggend, want ons luister. In Jesus se naam. Amen. Die van julle wat saam met my wil volg, kan julle Bybels oopmaak by Job. Job hoofstuk 38. Ons gaan daar so 'n paar verse lees. Job hoofstuk 38. Job is nou nie een van die Bybelboeke wat ons die graagste in baie tyd spandeer nie. Dis maar 'n redelike morbiede verhaal. Maar ons gaan vanoggend lees Job 38. Van vers 1 af tot vers 11. Toe het die Here vir Job aangespreek uit 'n stormwind uit. Wie is dit wat besig is om my bedoelinge te dwarsboom met woorde wat getuig dat hy geen insig het nie? Maak jou reg vir die stryd. Ek sal vra, dan antwoord jy my. Waar was jy toe ek die aarde se fondamente gelê het? Praat as jy die antwoord het. Wie die aarde afgemeet, weet jy dit? Wie het 'n maatlyn om oor hom gespan? Waarop is sy voetstukke neergesit? Wie het hom aan mekaar gesit daardie oggend toe die sterre saam gesing het en al die hemelinge gejubel het? Wie het die see opgedam toe hy begin uitborrel het? Wie het hom met wolke bedek en hom met donkerte toegemaak? Ek het vir hom perke gestel, hom agter slot en grendel gesit. Ek het gesê, tot hiertoe mag jy kom, nie verder nie. Hier is die grens van jou magtige golwe. Net tot daar. Ons skriflesing, die res van Job 38 en 39 gaan aan, is net God wat vra en Job wat stil bly. As ons vanoggend so 'n bietjie moet saamgesels en saam moet dink oor al die slegte goed wat in die geskiedenis van die mensdom gebeur het, dan gaan ons nie net vanoggend besig wees nie en ek dink nie ons gaan vanmiddag kan klaar kry nie en ek weet nie of ons voor die einde van die maand gaan klaar kry. As ons moet praat oor al die slegte dinge wat al in die geskiedenis gebeur het nie. En dan praat ek nie net van slegte dinge oor die algemeen nie, ons kan dit baie meer spesifiek ook maak. Somme mensgemaakte rampe, dit wat mense aan mekaar gedoen het, mense reg oor die wêreld, hoe hulle mekaar seermaak en vernietig. Dis eintlik iets om oor naar te word. Dis regtig verskriklik sleg. Anton, ek wil vra dat jy daai foto gou vir my sal opsit.
Daai is die foto van daai kerkgebouetjie daarvoor, is die Sint Nicholas Grieks-Ortodokse kerk in New York. En daar agter is die bekende wêreldhandelsentrum, die World Trade Center. En as ons daai foto sien, dan dink ons dadelik terug aan 11 September 2001 en ek glo almal wat ouer is as ek was 9 toe, so ek dink almal wat ouer was as ek sal omtrent kan onthou, waar was julle toe julle die nuus gehoor het van die twee vliegtuie wat in die torings vasgevlieg het. Dis so 'n massiewe gebeurtenis, een van die grootste, slegste gebeurtenisse van die 21ste eeu. Ek sê juist daai foto op, want dit wys vir ons iets van geloof en die wêreld in dieselfde foto. En hierdie kerkie, wat eintlik so klein is, teenoor die torings, wat massief uittoring bo die res van die stad. In die ramp van September is al twee torings vernietig tot op die grond geslaan en net van die bourommel soos het geval het, hierdie kerk vernietig. Maar as jy nou weer daar gaan stap, daar's nie 'n vinger gelig om die torings te herstel nie. Maar in 2021 het die Sint Nicholas kathedraal weer oopgemaak vir die publiek en daar word weer eredienste gehou. Die torings het geval, maar die kerk staan. En as ons dink oor die geskiedenis van die mensdom, is daar eintlik baie sulke gebeurtenisse. Gebeurtenisse wat ons laat vra, maar waar is God? Waar is God? Hoe kan hierdie tipe goed gebeur? As ons net dink aan die laaste 3-4 jaar, dan gaan ons mekaar al hele ruk kan besig hou as ons net dink wat in Israel gebeur, wat in Oekraïne gebeur, en dit gaan baie verder, dis net wat nie begin is, dis nie wat al lank al aan die gang is nie. As ons dink aan Syrië en Libanon en oral oor waar dit gaan, dan is daar baie sulke goed wat ons laat vra, maar waar's God? En dan kan ons so 'n bietjie nader aan eie bodem kom, en as ons dink aan ons eie lewe, wil ek eintlik vir jou beloof, as jy net gaan dink oor die laaste 2 jaar van jou lewe, gaan daar ergens 'n geleentheid wees wat daar in jou gedagtes opgekom het, dat jy wil vra, Here, waar is U? Dat ons met hierdie vraag sit, van waar is God, want hy voel nie naby my nie. Dinge wat wil maak dat ons Jesus wil aanhaal, daar waar hy aan die kruis gehang het, waar hy uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? En ons kom op plek in ons lewe, dat het regtig voel. Jy wil vir die Here vra, maar hoekom het U my verlaat? Waar is U? Hoekom voel ek U nie? Hoekom beleef ek U nie hier nie? En dan lees ons vanoggend Job. En baie spesifiek Job 38. Die storie van Job ken ons redelik goed. Ons het 'n idee, ons gaan hom nou nie woord vir woord kan oorvertel nie, maar ons weet hy het siek geword en hy het sy kinders verloor, hy het sy geld verloor, hy het baie goed verloor. Dis die verhaal van Job 1 tot Job 37. En dan kom Job 38. En Job 38 is 'n omwenteling. Voor die tyd verloor hy alles, dit gaan sleg. Sy vrou sê naderhand vir hom, Job, my man, vervloek net vir God. Vloek hom dat jy gestraf kan word en doodgemaak kan word, want dit gaan vir jou beter wees as jy dood is, want dan hou jy oplei. Vervloek vir God. Hierdie absolute seer in Job se lewe kry hom onder. Dit kry hom regtig onder en mens kan dit verstaan. Mens kan verstaan van al hierdie goed, dit het hom absoluut gebreek, van hierdie ryk, welvarende man, tot 'n man wat op die ashoop bly, want hy het niks meer oor om van te lewe nie. 'N lewe van siek wees, van hartseer, van alles verloor wat jy jou lewe lank voorgewerk het. Maar van Job 1 tot Job 37 praat Job, praat sy vrou, praat sy kinders. En Job 38 is die eerste keer wat God praat. Dis die eerste keer in die hele verhaal van Job wat God die geleentheid kry om sy kant van die saak te stel. Voor dit is daar nooit 'n oomblik wat Job God se stem hoor nie. Vir die eerste keer in Job 38. Dis kom God kom eintlik dan en hy sê, "Gee my net gou 'n kans." Vir die afgelope paar jaar word ek beskuldig. Jy word sleg van my gepraat, maar jy vra nie een keer nie. Jy luister nie een keer na my nie. Kan ek asseblief my kant stel? Hoor net wat ek vir julle wil sê. En dan kom hy. Dan kom God. En hy kom sê, hoor my. Hoor mooi wat ek vir jou sê. Los gou jou vrou en jou vriende, laat hulle ook bietjie stil bly.
laat ek praat. En dan kom God met baie eenvoudig met 'n klomp retoriese vrae. 'n Klomp vrae wat ons almal eintlik die antwoord op weet. En hoe meer vrae God vra, hoe stiller word Job. Hoe meer besef hy, hy kan nie antwoord nie, want enige antwoord wat hy nou gaan gee, gaan hy sy naam met 'n plank slaan. Enige antwoord wat hy nou gaan gee, gaan eintlik net wys hoe stupid goed hy gedoen het voor die tyd. God kom, en hy kom sê vir hom, luister na my. En Job besef, as hy vroeër, dalk al in Job 1 of Job 2 begin het om na God te luister, sou Job se verhaal heeltemal anders gelyk het. As hy net begin luister het. Want soos wat God vra, besef jy op al hoe meer, maar God is in beheer. Hy het my, hy is regtig by my, en hy het die aarde gemaak, hy het alles gemaak wat daar is, en hy het vir alles gegee wat hulle het. Hy het my ook. Hy sal my dra, hy is by my. Maar hierdie tipe goed gebeur eintlik met ons almal. Ons almal het al op 'n stadium gevoel, maar God het ons in die steek gelaat. Ons almal het al met vrae gesit wat sê, maar ek dink God het so 'n bietjie vergeet van my. Ernster het hierdie gedagtes al by ons verbygegaan. Maar ernster in die agtergrond is God besig om aan goed te werk. Deur die sleg, deur al die negatiewe goed in ons lewe is God besig om te werk. En as ek 'n voorbeeld daarvan uit die Bybel uit kan aanhaal, wil ek graag die verhaal van Moses gebruik vanoggend. Moses wat hierdie klein seentjie is, gebore en in die tyd wat daar hierdie wet is wat sê, seentjies onder 2 jaar moet doodgemaak word. Moses word gebore en sy ma weet, sy moet iets doen om sy lewe te red. En sy sit hom in 'n mandjie in die rivier. Dit moes haar hart gebreek het. Absoluut gebreek het, as jy 'n babietjie het, weet jy, om jou babietjie so op te gee, dit breek jou heeltemal. En die farao se dogter kry hom daar in die Nyl, en sy vat hom huis toe. En dan word hy vir sy ma teruggegee om groot te maak, en eintlik moet sy ma hom vir 'n tweede keer weggee. En sy ma moet hom weer weggee, en hy word groot in die farao se huis. In die koningshuis, in hierdie paleis, het hy hierdie lewe van weelde. Maar hy weet hy is 'n Israeliet. Hy weet daai huis is nie waar hy hoort nie. Maak nie saak hoe gelukkig hy daar is. Maak nie saak hoeveel geld en hoeveel kos daar is nie. Hy weet dis nie sy huis nie. Hy weet dis nie sy plek nie. Later in sy lewe hoor hy hoe Egiptenaar met 'n Israeliet beklei en hy word so kwaad dat hy hierdie Egiptenaar letterlik vermoor. Die farao, die hoof van die Egiptiese ryk, se aangenome kleinseun maak 'n Egiptenaar dood. En hy weet al kans vir hom om sy lewe te red, is hy moet hardloop. En hy hardloop. En hy vlug die woestyn in, en as jy vat, hoe ver is dit van waar hy, van Egipte af, tot in Moab waar hy getroud is, dan besef mens, dit was nie 'n dag in die woestyn in nie. Hy het 'n ruk daar gebly, wat hy moes oorleef, en dit kon nie maklik gewees het nie. En daar begin hy om sy skoonpa se skape op te pas in die woestyn. En hy leer 'n klomp goed. En dan kom die bekende verhaal, Exodus 3, kom Moses by die brandende bos. En God kom eintlik, ek gaan nou heeltemal ander woorde gebruik as wat die Bybel sê, maar God kom eintlik en sê, Moses, luister gou-gou. Jy het in die farao se huis groot geword. Ek weet jy wou nie daar gewees het nie, maar jy het daar groot geword, so jy weet hoe die politiek in Egipte werk. Jy weet hoe werk die binnewerkinge van die heersers van Egipte. Jy verstaan hulle. Toe het jy gevlug die woestyn in, waar jy moes leer hoe om na jouself te kyk. Hoe om te navigeer in die woestyn waar daar niks anders is nie. Hoe om te oorleef, hoe om kos en water te kry in 'n dorre woestyn. Jy het die regte ondervinding. Ek gaan jou gebruik om Israeliete te gaan haal. So jy gaan na die farao toe gaan en jy gaan dat hy my volk vir my teruggee. En jy gaan hulle die woestyn invat, want jy weet mos hoe om daar te oorleef. Jy weet waar om te gaan, jy weet waar om kos en waar om water te kry. Jy is die regte persoon om hulle te lei. Ek weet jy het baie seer gehad. Ek weet dat 'n klomp goed in jou lewe gebeur wat nie vir jou lekker was nie. Maar ek gaan dit nou gebruik. Ek gaan hierdie vaardighede wat jy gekry het, wat jy opgebou het, gaan ek gebruik om my volk te verlos. Jy is voorberei.
En God gebruik al hierdie dinge wat in ons lewe kom en hy gebruik dit ten goede op die einde. Al is dit nie altyd lekker nie. Die vraag wat ons wil vra is hoekom het dit Job so lank gevat? Hoekom het dit Job so lank gevat? 37 hoofstukke se redenering, se beklei, se kla, se kwaad word, al hierdie negatiewe goed. Tot Job 38 waar Job gaan stil word en hy vir God gee om te praat. En al het Job dateer uit Abraham se tyd uit. Al het Job so lank gevat, het hy stil geword. En ek dink dis 'n vaardigheid wat ons verloor het. Is daai om te gaan stil word, om minder te probeer antwoord, minder te probeer uitredeneer en te debatteer en stil te word en vir God gesê, praat Here. U ken die vrae in my hart. Praat. Want tussen al die slegte goed wat in die wêreld gebeur, moet ons vir God ook seker die kans gee om sy kant te stel. En as ons hom die kans gee om sy kant te stel, dan gaan ons 'n paar dinge wys word wat ons nooit in ons wildste drome gedink het ons gaan kan nie. En Job se verhaal is net weer eens 'n bevestiging, God laat ons nie in die steek nie. Deur die slegte goed, deur die seer, deur die hartseer, deur die siek wees van die lewe is God daar. Al lyk die toekoms vir ons partykeer ook maar bitter donker, hy's daar. En ons het dit vanoggend net weer beleef. Vanoggend het ons dit net weer beleef dat God met die doop vir ons elkeen beloof het, ek sal vir jou 'n God wees. Ek sal onvoorwaardelik sonder 'n vervaldatum. Ek sal vir jou 'n God wees. Al kom daar slegte goed in jou lewe, al is jy in 'n rowwe seisoen, al is jy in 'n storm, ek sal vir jou 'n God wees. Ek het jou nie vergeet nie. Want net soos met Job, gebruik God sy ervaring, sy ondervinding om 'n impak op sy lewe te hê. Om sy lewe te gebruik om 'n impak op ander mense te hê. En 'n groot probleem wat ons as gelowiges het, behalwe dat ons nie baie lief is daarvoor om stil te bly nie, is ons soek hierdie ongelooflike ervaring. Die Amerikaners praat van 'n Super Bowl experience. Daai gevoel, ek dink nie gister nie, maar dalk laas Saterdag op Loftus, daai gevoel van hierdie ongelooflike atmosfeer. Ons soek dit in ons geloof ook. Hierdie wat jy amper kan, jy kan nie anders as om emosioneel saamgevoer, meegevoer word deur dit wat om jou gebeur. Nee, ons almal soek hierdie ervaring waar God in hierdie ongelooflike gebeurtenis hierdie groot invloed in jou lewe het. Maar Job kom wys hier, word stil. God werk nie noodwendig op hierdie ongelooflike ervaring wat jy duisende mense bymekaar het, wat jy saam, jy kan nie anders as om God se teenwoordigheid so intiem te ervaar. Maar in die stilte. God kom eerder en sê, kom word stil. Kyk na my, fokus op my. Net soos wat hy vir Petrus gesê het toe hy die boot uit moes klim, het hy gesê, kyk vir my, luister na my stem. Moenie na die storm kyk nie, moenie na die golwe kyk nie, kyk vir my en luister na my en jy gaan dit maak. En solank as wat hy dit gedoen het, het hy staande gebly, maar die oomblik wat hy sy fokus van God afgetrek het, het hy begin sink. Maar net omdat die golwe te hoog is rondom jou, beteken dit nie God is nie daar nie. Net omdat die storm jou so bietjie bang maak op die stadium, beteken dit nie God is nie in die storm om jou te lei nie. Hy is nog steeds daar. Hy sê, ek beloof, ek is daar. As jy my soek, gaan jy my kry. As jy stil word en luister, sal jy my hoor. Ek is daar. Ek het jou nie vergeet nie. Ek sal jou nie vergeet nie. Ek is nog altyd daar. Ek is die heeltyd daar. En in die storms van die lewe mag ons dit onthou. Mag ons dit onthou dat dit partykeer vir ons nodig is om bietjie stil te word en vir die Here te sê, Here, U beurt om te praat want ek kan nie meer nie. Ek weet nie meer nie, ek het nie meer die antwoorde nie, ek het nie meer raad nie. Praat. En mag dit ons nie 37 hoofstukke van ons lewe vat voor ons daar kom nie. Mag ons nou daar kom. Al is jy op 'n plek wat jy letterlik godsverlate voel. Want dis juist op daai plekke wat God kan kom en sê, jy's my kind. Ek is by jou. Luister na my stem. Ek sal jou dra hierdeur. Amen. Here Jesus,
U weet partykeer gaan die lewe maar of. U was self mens. U het self fisies seer gehad, u het self hartseer gehad, u het self God verlate gevoel. Here, help ons dat ons juis in daai tye ekstra sensitief sal wees om u stem te hoor. Here, en u ken ons as mense. Ons is baie lief daarvoor om dit uit te probeer redeneer en te debatteer en te stry oor wat die werklikheid is en al hierdie samensweringsteorieë en alles. Here, u weet hoe gaan dit in die wêreld. U weet hoe gaan dit in mense se harte. Here, maar ek wil vra dat u vanoggend regtig met elkeen van ons sal praat. Here, dat ons regtig u stem sal hoor, hard en duidelik, waar u vir ons sê, fokus op my, ek is hier vir jou. Here, dat u dit vir ons vanoggend met die doop net weer bevestig het, waar u beloof het, u is daar vir ons. Niks, maar niks kan dit ooit verander nie. Geen storm in hierdie lewe is so groot, dat u nie meer daar kan wees nie. Here, en daarvoor wil ek vir u sê dankie. Here, geef ons weer die vaardigheid van stil word. Geef ons die vaardigheid van luister. Here, so dat ons die stem sal hoor. Here, en met al die seer wat ons beleef het, al die slegte goed wat in ons lewe gebeur het, Here, wil ek vra, gebruik daardie ondervinding, daardie ervaring, Here, vorm ons en stuur ons, so dat ons dit kan gebruik, om 'n verskil in ander mense se lewe te gaan maak. En dankie dat ons weet, U gaan saam. In Jesus se naam alleen. Amen. Daar is nou geleentheid om die Here te dien met 'n dankoffer. Deur saam lied 200 te sing waar ons vir die Here sê, U goedheid Heer kan ons nie peil nie. Ons verstaan nie, maar ons weet die Here stap die pad saam met ons en hy is altyd by ons. Kom ons staan saam. Die goedheid hier kan ons nie peil nie, wie word daardier nie diep getref? Niks anders spring vir ons die heil nie, ons wil ons hart tot die verheer. Aan die alleen ons dank en Heere, U wat ons in die liefde leid, U sal ons nooit vergeet nie, Heere, U wil ons in die waarheid leid. Sou U beheer U nie vereer nie, sou ek U goedheid nie verstaan, sou U my raad gee ek nie leer nie, die weg wat U my wys nie gaan. Mag ons regtig ten spyte van die storms van die lewe, ten spyte van die plek waar jy dalk op hierdie stadium in jou lewe is, mag jy weet God het jou nie verlaat nie. Hy is nog steeds by jou en hy dra jou. Mag jy regtig in hierdie tyd ook sy stem hard en duidelik hoor. Ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.